al hier te hê vanaand en ek sien regtig uit na die aand en ek glo ook almal wat hier is. Ons gaan dit ook opneem, sodat die ouens wat dit dalk nou nie kon maak vanaand nie, dat hulle ook later kan volg. So my kollegas, die wat my nie ken nie, ek is Japie van die Westhuizen van SA Stamboek en my kollegas wat betrokke is by hierdie projek om hierdie projek aan die gang te kon kry en verder uit te rol, sal dan elkeen 'n geleentheid kry om 'n aanbieding te doen. So ek gaan net so vinnig deur die program gaan en net dan vinnig sê wie almal betrokke is. Ons eerste spreker gaan Chanel wees. Chanel is TA van ons in die Kaap en Chanel gaan praat oor wat ons noem external performance of Logix IQ. Daarna gaan Donay wat Logix IQ ontwikkel het. Dis die sinkronisasie tussen die melkmasjiene en die Logix stelsel. Gaan dan daaroor praat en wat die proses is en hoe dit werk. En dan gaan Soreta praat oor benchmarking binne jou kudde, hoe jy Logix IQ kan gebruik in jou melkkudde om sogenaamde benchmarking of om jouself dan te skaal wat dit aanbetref. En dan gaan Talia aan daarso deur te praat oor benchmarking for performance. So how can you up a notch in your dairy herd in terms of using benchmarking? En dan Benies wat die genetiese evaluasies doen vir die melk, sal dan afsluit deur te praat oor bulopsommings wat uit die stelsel uitkom. So without further ado, Chanel, ek hoop jy's reg. Chanel sal dan vir ons afskop om dan te gaan praat oor sogenaamde external performance van Logix IQ. So Chanel, die woord is jou nou. Good evening, everyone joining in tonight. I am Chanel Steenekamp, Technical Advisor from the Western Cape. In my session, I will be talking about external performance. A business can't operate on its own. Outside the farm, there are multiple factors that can dictate its performance. Some examples include new technology, competition, economic climate, political and legal environment, major global events, changes in taxes, interest rates, and minimum wages. In business terms, these are external factors and are elements from outside the company that can affect business performance. Why am I talking about this? Or why does Logix IQ fit in? Logix IQ is one of the pillars which will help you to sustain profitable growth through constant monitoring, as my colleagues will indicate, to adapt and minimize the negative consequences. Back to Logix IQ. Technology is used extensively in modern business, from production to product selling and customer support. Technology allows a company to save time and labor cost while achieving more efficiency, which in the long run can result in a competitive advantage. To be competitive, you need to know your reproduction status, taking into account biological means, of course, but comparing yourself to top herd performance in the same environment. Do you always want to compare yourself to what the top herd's cows are producing? Well, here they will be listed for you to compare your competitiveness. Action lists. Action lists will help you to set goals and monitoring them in the same place. Milk analysis. Knowing your cow's individual milk composition is key. A herd average here is just not good enough. Milk test history, but also herd comparison will be given to you. So what are the top production herds producing? Look out for this weekly feedback on the report. Digital footprint. A business footprint describes the links between business goals, organizational units, business functions, and services
and maps these functions to the technical components delivering the required capability. With Logix IQ, you will receive convenient weekly support, and an opportunity for customized service and solicit feedback. Traceability. At SA Studbook, our Logix system is a proud ICAR Certificate of Quality holder, and ICAR is the global provider of independent guidelines, standards, and certification of animal identification, recording, and evaluation. External factors are changing the business landscape at an accelerating rate, and companies that fail to keep up will end up getting replaced by others. To manage changes in the external environment more efficiently, companies should invest in their internal resources and cooperate social responsibility. So why join in the Logix IQ experience? Economical sustainability. And hereby I thank you. I hand over to my colleagues to give in-depth insight to use this technology to its fullest potential for your business success. Thanks very much, Chanel. That gives us the opportunity to listen to the next colleague, and that then, if I'm correct, yeah, that's Dunay. Dunay, hoekom Logix IQ in die hele proses vir die suiwelprogram. So Dunay is welkom. Goeienaand almal. My naam is Tonay Kreer en ek gaan julle net 'n bietjie vertel van hoekom ons Logix IQ ontwikkel het, wat Logix IQ is en hoekom julle dit gaan wil gebruik. Toe ons die oorspronklike ontwikkelingswerk begin het met Logix IQ in 2018, was ons hoofdoel gewees om die las vir die boere en die melkbestuurders minder te maak, deur hulle admin te vergemaklik. So tot en met Logix IQ aktief geraak het, was dit altyd nodig om, soos julle sekerlik kan onthou, om registrasies, kansellasies en geboortes met die hand in te stuur. Dit het tyd gevat en daar was dikwels goed agter, diere wat vergeet was om gelaai te word, en dan met die stoetkuddes was daar boetes vir laat registrasies, en ons het gereeld dooie diere gehad op die stelsel wat ons moet afval, en dan sit 'n koe wat nou al 10 jaar terug eintlik dood is, en ons het nie daarvan geweet nie. So dit was baie admin. En ons het net besluit, ons het 'n manier nodig om hierdie data maklik in te trek, dat die boere dit nie self hoef te doen nie, dat ons al die inligting intrek, die ma's is reg, die pa's is reg, die dier se naam is reg, en so het ons by Logix IQ uitgekom. So, nou kry ons weekliks al die geboortes, al die kansellasies, al die registrasies, dit gebeur outomaties, en julle hoef niks te doen nie, jy hoef nie eers 'n knoppie te druk nie. Toe ons klaar die admin probleem opgelos het, het ons besef, maar wag 'n bietjie. Ons kan IQ verder uitbrei om nog 'n probleem aan te spreek, en dit is die probleem van melkontledings. Nou almal weet, melkaantekeninge is die golden standard reg oor die wêreld. Al wat 'n melkinstansie is oor die wêreld, doen melkaantekeninge. Dit is baie waardevol, jy kry verskriklik baie inligting, en as jy dit kan doen, is dit absoluut 'n moet. Maar, en daar is altyd 'n maar. Ongelukkig weet ons melkbotteltjies volmaak is duur. Anders is al die monstertjies wat jy moet neem, is dit 'n tydsame proses, jy het al die monsters wat jy moet neem, veral as dit 'n groot kudde is, en jy het spesiale toerusting nodig om dit te doen, en jy het arbeid nodig wat om te weet hoe om dit te doen, om dit reg te doen, en ja, daar's 'n klomp faktore daarbey. Maar anders as net om die botteltjie vol te maak, het ons dan ook die probleem van, meeste ouens wat melkaantekeninge doen dit net een keer elke 4, 5, 6, 7, 8 weke. So wanneer ons nou hierdie melkproduksies inkry, kry ons regtig net 'n snapshot van daai koeie se produksies. So ons het geen idee eintlik hoe haar laktasies lyk nie. So wanneer ons nou die 305 dae berekeninge doen, sit ons eintlik met 'n klomp regressies om al daai missing data te connect, en het ons nie eintlik 'n werklike idee van hoe dit lyk nie. So,
ons besluit toe, maar kom ons brei sink uit en kom ons trek daai melkproduksies, want daagliks word daai koeie gemelk op die plaas en dis data wat tot ons beskikking is, wat ons kan kry. So nou word daai saam met die geboortes en die laktasies wat afgesluit is en al daai goedjies, kry ons ook die melkproduksies weekliks in. En dit vorm deel van die 305 dae voorspellings. So toe ons nou klaar die melkdata ingetrek het, toe besef ons, maar eintlik kan ons hierdie ding nog 'n stapie verder vat. Daar is nog steeds ander data ook wat op die plaas lê, wat net nie benut word nie. En dalk nie reg geanalyseer word nie, en inligting wat tot die hele bedryf verlore gaan, want dit word nooit opgeneem nie, dit bly net by die plaas. En dit is inligting soos jou reproduksiedata. Hittes, inseminasies, PD's, aborsies, koeigewigte en kondisies, en op party plase is daar self melkvloei inligting, alles inligting wat net nie ingetrek word of ooit gebruik word nie. So het ons besluit om hierdie inligting ook te inkorporeer in Logix IQ en dit deel te vorm van ons breër bestuursverslag wat ons dan kan uitgee. So, nadat ons weet hoekom ons Logix IQ ontwikkel het, is die volgende vraag, maar hoe werk dit? Logix IQ is 'n redelik eenvoudige proses. Ons maak gebruik van julle eie plaassagte ware, of dit nou Delpro, Alpro, Affikiem of Dimsa is, en ons installeer 6 lertjies of reports in die plaassagte ware. Hierdie report sluit in alle nuwe kalfies, versies en bulkalfies, vir en nie vir registrasiediere by die stoetkuddes, asook alle koeie wat onlangs gekalf het of geaborteer het, alle diere wat onlangs uit die plaas uit is, of wat ge-exit het uit jou sagte ware, alle koeie wat onlangs laktasies afgesluit het, die daaglikse en weeklikse melkproduksies, as ook reproduksie-eienskappe soos hittes, inseminasies, PD's en dan ook gewigte en kondisies. Hierdie inligting export ons dan na 'n folder toe op jou rekenaar en uit daai folder een keer 'n week e-pos ons dit dan na ons toe. Dis gewoonlik op 'n donderdag. So, op 'n donderdag aand, Vrydagmiddag en Vrydag aand het ons dan 'n program aan ons kant wat hardloop en wat hierdie leers dan opneem, verwerk en import in Logix. So die eerste belangrikste ding wat gebeur is die koeie word geverifieer in die leer. Ons maak seker dat daai koei wel op die plaas staan. As hy 'n registrasienommer het, moet daai registrasienommer aktief wees by die kudde. As dit net 'n plaasnommer is sonder 'n registrasienommer, maak ons seker daai plaasnommer en geboortedatum en ras stem ooreen met 'n dier op ons stelsel by daai keeper wat heidaglik aktief is. Dis hoekom dit baie belangrik is dat die lidnommers in die plaas lertjies reg is, as ook dat die registrasienommers reg is. Want as daai dier wel aktief is en is die verkeerde dier, dan gaan ons die verkeerde inligting by die verkeerde dier laai. Party van die plase vra ook dat ons hulle keeper oordragte doen, so dan gaan hierdie diere heen en weer geskuif word tussen die verskillende keepers. Na die diere geverifieer is, doen ons ook die geboortes. So alle kalfies word geskep, ons gebruik hulle plaas ID's om hulle animal ID's te skep op die stelsel, dis hoekom dit belangrik is vir die plaas ID's om reg te wees. Alle diere word ook dan gekanselleer wat in die kansellasieleer is. So maak seker dat daai diere, as hulle ge-exit het op jou plaassagte ware, gaan hulle ge-exit word op Logix. So as jy die grense wil verander, laat dit eers na 'n dag of 2 is, kan ons dit met liefde doen. So ons neem dan ook al die data op vir die diere. So laktasies word oopgemaak, laktasies word gesluit, reproduksie-inligting word opgeneem, koeigewigte, koeikondisies, al daai goedjies. Indien daar data is wat ons nie kon verifieer nie, so 'n koei wat ons nie kon optel nie en ons kan daar nie link nie of die data maak nie sin nie, hierdie word alles ingesluit in 'n errorlysie en daai errorlys word teruggestuur na die plaas toe. So vir die data wat nou wel opgeneem is daar sekere verwerkings wat plaasgevind word op Logix. Die eerste ding is, met die laktasies wat opgeneem word en die melkproduksies, het ons 305 dae produksievoorspellings wat bereken word. So, ja, dit is die eerste ding wat gebeur. Hierdie inligting, al die inligting word ook dan gebruik in die genetiese evaluasies in ons blabruns. Sodra ons daai inligting het, kan ons begin benchmarking doen. Dit word ingesluit in die holistiese melkbestuurverslag wat jy uitkry. En dan as 'n geheel op die einde van die jaar, tel al hierdie inligting wat ons inkry, ook vir julle Logix Elite toekennings. Maar natuurlik het julle ook op 'n weeklikse basis iets nodig wat teruggaan. So wat stuur ons terug? Eerstens, in die belangrikste deel, wat deel was van ons eerste
deel van hoekom ons SINK ontwikkel het, is julle diere se registrasienommers. So al daai kalfies wat nie gelaai is op die stelsel, hulle moet registrasienommers kry. Koeie wat ons optel wat nie registrasienommers op die stelsel het op julle sagte ware nie, ons stuur daai nommers ook as ons die dier kon link. En dan kry julle verslae. Ons het die Logix IQ verslag, die Logix IQ suiwelverslag, met julle reproduksie, melkproduksie en melkontleding inligting. Daar is ook 'n bulopsomming en dan natuurlik julle genetiese evaluasies, soos en wanneer dit uitkom. So ons het nou lekker gepraat oor hoe Logix SINK werk, maar nou kom die vraag, wat is in hierdie verslag hier, wat ons vir julle terugstuur? En dit is nou die Logix IQ suiwelkudde verslag. 'n holistiese verslag wat al hierdie verskillende aspekte van julle data in ag neem, bymekaar gooi en hopelik vir julle verpak in 'n manier wat makliker is om te verstaan, te ontleed en te sien wat gaan aan in jou kudde. Baie dankie Tonei. Ons volgende een wat gaan aanbied is dan Soreta. Ek dink die meeste van die ken vir Soreta. Soreta, jy is welkom om voort te gaan benchmark binne in jou kudde met Logix IQ. Goeienaand almal van my kant af ook. Ja, Tonei het vir ons baie mooi verduidelik presies waaroor Logix IQ sy wil gaan. Presies watter data gebruik word en hoe dit aangewend word. Nou, dit is ook vir ons belangrik om die data in die verslag te kan gebruik. Ek, Chanel, Talia en Bernice gaan bietjie hierop uitbrei en sekere aspekte bespreek wat vervat word dan in die verslag. Nou, die deel waaroor ek gaan gesels is hoe jy jou eie kudde se vordering moet evalueer. Met ander woorde, hoe benchmark jy jou eie kudde binne jou eie kudde? So, ons moet onthou dat melkproduksie en reproduksie deur baie faktore beïnvloed word en ons moet dan 'n benadering volg wat holisties is en al die faktore in ag neem. So die belangrike vraag nou is, hoe meet jy die vordering in jou kudde en hoe monitor jy die vordering? Stel jy spesifieke doelwitte? Dit is vir ons van kardinale belang, soos elkeen van julle weet, om die mees ingeligte besluite te neem, om sodoende so ekonomies moontlik te kan boer en ook soos voedselsekerheid te verseker. So die eerste deel van die verslag bevat basies die oorsigverslag. Dis baie lekker, jy kan met een oogopslag sien wat in jou kudde aangaan. Jy kan sien, verbeter jy of het jy verswak vanaf jou vorige toets, jou verslag wat weekliks uitkom. Nou die eerste syfers wat ons na kyk is jou vers en koei syfers. So ons gee geboortes, versmortaliteite, dragtige verse, dragtige koeie, laktasies voltooi en koeierosie vir jou aan. Nou dis belangrik net om te weet dat die geboortes en die laktasies voltooi, sowel as die koeierosie werk op die laaste 12 maande se syfers, terwyl die versmortaliteite en dragtighede uitgewerk word op die huidige aktiewe diere in die kudde. Dan die persentasie dragtige verse sluit die verse van 6 maande en ouer in. Ons kan dan maklik nou sien, as ons na geboortes kyk, dat daar 793 geboortes was die afgelope jaar. Die laaste week het daar 3 bygekom, met 'n gemiddelde geboortegewig van 29,9 kg vir die kalwers, met 195 kalwers. Jou versmortaliteite is op 9% en jou gemiddelde ouderdom waarop jou verse die kudde dan verlaat of uitgeskot word, is op 7,3 maande. Jou persentasie dragtige verse is 27% en dan jou ouderdom, verwagte ouderdom of berekende ouderdom eerste kalf vir daai dragtige verse is dan op 24,1 maande. By jou dragtige koeie het ons 37% dragtig met 'n verwagte tussenkalfperiode van 410 dae. Die aantal laktasies voltooi, hierso kan ons sien daar 699 laktasies voltooi en die gemiddelde laktasielengte is 314 dae vir die laktasies wat voltooi is die afgelope 12 maande. As ons kyk na koeierosie, kan ons sien daar's 236 koeie wat die kudde verlaat het. Dit is op gemiddeld 271 dae in melk
En dan die afgelope week was die koeierosie 2 wat dan bygekom het. Dan kyk ons spesifiek na jou vers reproduksievergelykings. Dit is baie maklik om hierso verandering raak te sien. Nou, vergelykings word gemaak van die afgelope 6 weke bo, met die gemiddeld van die vorige 12 maande, soos jy daar kan sien. Nou, ons moet net kennis dra waar PD's en konsepsies betrokke is, word die gemiddeld oor 12 weke gevat in plaas van 6 weke, omdat die dragtigheid eers na 6 weke gedoen is. So, wat belangrik is op die grafiek, is die kleur van die pyltjies op die boonste grafiek. As hy groen is, dan weet jy is dieselfde of jy het verbeter, waar as jou pyltjie, jou driehoekie rooi is, het jy bietjie verswak van waar jy was 12 maande gelede. So, ons kyk hierso na jou ouderdom eerste hitte in maande. Jy kan sien die kudde hierso is op 14.3, hy was, so hy is dieselfde, net die aantal diere daarso wat in ag geneem word. Eerste inseminasies, jou konsepsie, ouderdom in maande, dan het ons inseminasie per konsepsie, jy kan sien hy het beter geword, en dan het ons eerste inseminasie konsepsie persentasie. So dis die verse wat vat op 'n eerste inseminasie. Ons kan sien hier het ons bietjie verswak van waar ons die gemiddeld 12 maande was. So ons is nou op 36.5, hy was 41.2. Sowel as ons verwagte ouderdom eerste kalf het dan verswak na 23.7 waar hy 23.6 was. So ons moet net 'n oogie hou oor dit. So die volgende waarna ons kyk is die selfde tipe syfers wat dan vir die koeie weergegee word vir hulle reproduksie. Nou die tydperk word vervat in dae sedert kalwing. Okay, so ons kyk hierso na byvoorbeeld eerste hitte, daarna vorige kalwing. So ons was op 71.8 en hy het opgespring na 77.7 toe. Ons eerste inseminasie is bietjie later. Ons konsepsie kry ons eers op 132.5 dae. Ons inseminasie per konsepsie het hier wel verbeter, maar ons eerste inseminasie konsepsie persentasie het gedaal en ons interkalfperiode het ook toegeneem hierso. Maar hier moet ons ook in ag neem dat voluntary waiting periods gaan 'n rol op die syfers speel. So as jy 'n voluntary waiting period in werking stel, gaan jy sien dat van jou syfers kan aanskuif en dit moet in ag geneem word. Goed, die volgende grafiek is 'n baie lekker ene. Die belangrikste wat ons hierso moet raak sien is hierdie rooi diere hierso. Dis diere wat nog nie dragtig is nie. Julle kan sien dis so van omtrent 130 dae af tot net so oor die 240 dae. So dit is vir ons 'n probleem. Maar hierdie grafiek stel eintlik net vir ons grafies voor wat ons op ons vorige tabel gesien het. Nou die diere in blou in die begin is die vars diere in laktasie. Die oranje diere hierso is die diere wat nog nie geïnsemineer is nie. Die geel diere is geïnsemineerde diere. Soos ek gesê het, die rooi is die wat nog nie dragtig is nie. Die groen is wel jou dragtige diere. En dan as julle mooi kyk, gaan julle seker driehoekies in die agtergrond sien. Dit is diere wat gemerk is not for breeding. So ons neem dit ook in ag. Nou bo in die grafiek gaan julle sien, het ons weer net jou dae in melk, die blou ene. Ons het laktasielengte tussen kalfperiode, verwagte tussen kalfperiode. Weer eens, jou vorige 6 weke teenoor jou rollende 12 maande gemiddeld. Ons het vir die reproduksie weer jou hitte, inseminasie en konsepsie. Die donker blokkie, die ingekleurde blokkie is waar jou 6 weke syfer is, waar jou stippellyn blokkie, die wit is jou 12 maande gemiddelde gemiddeld. So jy kan sien hierso jou laktasielengte het langer geword die afgelope 6 weke teenoor jou vorige jaar. Jou tussenkalfperiode is ook besig om bietjie hoër te gaan soos ons gesien het. Hierso jou konsepsie bietjie langer. So dit is net regtig weer eens een oogopslag wat jy kan waarneem wat aangaan.
'n grafiek wat ook bygekom het is gewigsvergelykings. Nou hierdie grafiek toon vir ons jou koei gemiddelde gewigte aan. Nou alle gewigte vir die laaste 28 dae as dit geneem word in ag geneem. As daar meer as een gewig ingekom het, word dan die gemiddelde gewig daarvan uitgewerk en dit word dan gebruik vir oor die tydperk. Ek wil net hierop wys wat opvallend is op die grafiek, is dat jou gewig van jou eerste laktasiediere daal. Ons weet die diere moet produseer, hulle moet groei. So hierdie is bietjie vir ons 'n gevaarteken dat innames van daai diere moontlik nie voldoende is om te groei en te produseer en hulle self te onderhou nie. So dit is bietjie vir ons 'n gevaarteken, jou opvolglaktasie mag dalk moontlik nie so goed wees nie, so ons moet bestuur laat ons gewigte nie so verloor nie. Maar dan kyk ons na verandering in gewigte. Ons het 'n grafiekie waar jy jou gewigsverandering die laaste 14 dae toon. Ons kan sien, is dit 'n stygende tendens of is daar gewigte wat verloor word? Hierdie ene lyk redelik goed, daar die gewig word opgetel. Hier is nog vroeë laktasie, so ons weet die diere is nog redelik onder stres. So yes, maar die oomblik as ons hier in die vroeë laktasie nog gewigsverlies het, gaan ons daai diere nie dragtig kry nie. So is belangrik om te weet wat aangaan. Dan moet julle ook weet dat hier die syfertjies hierbo vir ons aantoon hoeveel diere daar betrokke is. Dan het ons ook 'n grafiek van gemiddelde gewigsverlies. Dit vergelyk die vorige 14 dae teenoor die laaste 14 dae. Hier kan julle sien, daar was redelik gewigsverlies gewees, en dan ook wat die syfers is. Goed, hierdie grafieke is ook weer vir ons goeie aanduidings van waar ons staan ten opsigte van dae tot eerste hitte, dae tot eerste inseminasie, dae tot konsepsie en interkalfperiode. Nou die twee lyntjies wat vir my op die stadium belangrik is, wat julle net moet raak sien, Talia sal verder uitbrei op die grafieke na my, maar is jou soliede swart lyn, dit is jou kudde gemiddeld, en jou gebroke wit lyntjie, dit is waar jy is die afgelope 42 dae. So jy kan sien jou verskillende ouderdomsgroepe, eerste laktasie groen, tweede laktasie blou, derde laktasie oranje en dan die maroon is al jou diere. Jy kan sien, het jy die afgelope 42 dae verbeter of verswak. Vinnig hierso wys jou dae tot konsepsie het redelik verswak by jou eerste en tweede laktasie diere. Jou dae tot eerste inseminasie is bietjie langer oor al jou ouderdomsgroepe diere. Jou interkalfperiode het ook is ook langer as jou vorige 42 dae. So ons gaan hierso moet kyk wat gaan aan en hoekom die dingetjies gebeur. Dan wat ons nog het, is verskriklike oulike aksielyste. Aan die linkerkant kan julle sien ons lys die aksielyste. Op die verslag kan jy op die spesifieke aksielys gaan klik en hy neem jou soontoe, jy hoef nie deur die hele verslag te werk nie. So vinnig net, as ons kyk na voltooide laktasies, die opsomming daarvan. Ek wil twee dingetjies net hierso uitwys wat vir ons kan benchmark, vorder ons of vorder ons nie. Die eerste dier hierso, 19381, is 'n eerste laktasie dier. Nou die dier se volhoubaarheid van haar melkproduksie is 95. Soos sy is baie goed op haar volhoubaarheid. Haar doeltreffendheidsindeks is op 108.7, so dit is bitter goed. So, as ons haar dan vergelyk met die tweede dier, wat dan 'n 8ste laktasiekoei is, gaan ons sien haar volhoubaarheid is maar 62 en haar doeltreffendheidsindeks is 93. So jy kan sien jy vorder, want jou eerste laktasiedier se waardes lyk baie beter as jou ouer diere sinne. So jy vorder daarso. As ons kyk na nog 'n lekker aksielys waar jy kan vergelyk, is jou verse ouer as 2 jaar. Ons gee vir jou 'n aantal diere daar. So wat die lys vir ons kan doen is jou admin op datum bring as verse moes uitgewees het, afgehaal van jou lyste, kan jy sien hierso. Ons dui ook vir jou aan of hierdie verse wel dragtig is of nie.
So dit is 'n goeie admin tool ook, maar baie belangrik, vergelyk jou aantalle diere wat jy het om te sien of jy verbeter of verswak. Koeie nie geïnsemineer nie, weer eens vergelyk jou getalle, jou vorige getal met die huidige getal om te kan sien, het jy verbeter of verswak? Wat ek ook net wil wys, ons sit jou gemiddelde verandering in kilogram van jou koe se gewig in. Ons kan sien, hier is die meerderheid dalend. So jy gaan nie daai koeie dragtig kry as jy hulle nou gaan insemineer nie. Dan het ons ook 'n lys koeie nie dragtig nie. Weereens kyk na jou aantal diere huidig teenoor voriges. Hier kan ons ook sien, dit is tendens dat hulle gewig verloor. Ons toon ook aan wanneer die laaste PD was en of dit positief of negatief was. Dan die laaste aksielys wat ek vir julle net na wil verwys, is jou koeie met hoë somatiese seltelling. Ons kan gaan kyk die aantal diere, so jy moet weer eens vergelyk en bestuur, maar baie belangrik op die verslag is die rooi kolletjie. Nou die rooi kolletjie is kronies herhalende diere. Wat beteken dit? Dit is diere wat meer as een toets al hoog is en moontlik in 'n vorige laktasie ook hoë somatiese seltelling gehad het. So vergelyk jou met voriges en benchmark jou en gaan vorentoe. Bestuur jou kudde met ingeligte besluitneming. So ek wil vir julle sê baie dankie. Ek waardeer julle tyd en ek hoop ek kon ietsie vir julle wys maak uit hierdie verslag en dat ons die lewe vir julle net so bietjie makliker kan maak. Dankie, ek waardeer. Lekker aand. Baie dankie Soreta. Ek is reg opgewonde oor Logix IQ. Ek dink as hy hom reg gebruik kan jy, ek wil amper sê, kan jy vooruitgang toon en jy kan jou bestuur reg opknap en sorg dat jy dalk 'n paar sent uit melkproduksie uit kan maak in jou kudde. Ek weet nie of daar enige vrae of opmerkings is vir Soreta op hierdie stadium nie, so enigeen is welkom. As daar moontlik iets is wat gesê moet word, anders gaan ek vir ek weet nie, Tessa, is dit jy wat by Jersey is? Ek sien jy's gaan. Ja, so jy's welkom. Ja. Ja, hallo almal. Ek het 'n baie oningeligte vraag, want die tegniese ouens is nou nie hier vanaand nie. Maar ek sien Soreta, julle fokus redelik op gewigte wat julle bybring. Ek sou vinnig die verslae van die lede onthou, was gewigte nog nooit regtig bygereken by die melkkoeie nie, of is ek van die bietjie van die lyn af hierso? Nee, Tessa, jy is nie, hierdie is nou piksplinter nie, dis hoekom ons sê ons wil soveel as moontlik data van die ouens kry. Ons kry wel hulle body condition scores ook nou, sodat ons die verandering daarin kan aantoon. So dit is net vir ons soveel meer inligting en soveel meer ingeligte besluite wat ons daarop kan neem. So yes, dit is nou nie by. Okay, as jy praat van body condition scores, waar kry julle dit? Die ouens teken dit op hulle rekenaarprogram aan, op hulle affie of hulle die Laval stelsels. So hulle gee die koe 'n body condition punt op sekere stadiums van die laktasie en dan trek ons dit outomaties dan van hulle stelsels af. Okay, en daarvolgens bereken jy dan 'n kilogram of is dit 'n fisiese weging wat gebeur? Die kilogramme is fisiese gewig wat gebeur, maar 'n body condition score is 'n evaluasie wat jy van die koe se kondisie doen, want dan uit 'n punt van 5 is wat jy die koe gaan skoor van vet na maar toe. En dit sê ons dan die body condition score, dis 'n aparte een van jou gewig af. Okay, vreeslik dankie, waardeer. Is reg, ek hoop ek het jou vraag geantwoord. Ja, hey, dankie. Dankie Tessa. Ek weet nie as daar nog iemand is nie, nou anders gaan ek vir Talia vra dat sy voortgaan met haar gedeelte oor benchmarking. So Talia, jy's welkom om voort te gaan. Good evening, Dr. Yapi, and everyone joining us tonight. Tonight we'll be discussing benchmarking for performance. Our new Logix IQ makes benchmarking for ultimate performance in your herd so easy. What do we need though to do benchmarking?
Our first criteria is to determine your key performance indicators. Each farm has their own performance indicators that will make sure or determine your success as a farmer and as a herd. The aim here is to understand your strengths and your challenges on your farm and as a herd, and essentially to be more economical. My starting point normally is to see what was your last test, what is your current milk production, your current butter, fat, protein, lactose, somatics. Then we start comparing in our herd. How have we performed this month compared to the average of the year? To make our circle a little bit bigger, we then start comparing to our benchmark group, which is a group that you've set up, and normally it would be herds that have the same breed as you, and also the same management systems such as pastures or TMR. When we've reached this target goal, we can then start looking to try and fall in the top 10% of the herds in our group. This is why we publish our top herd, milk production, butter, fat, protein, lactose, somatics, so that you can see how close you are to the ultimate goal, which to be the top herd in your benchmark group. At any stage, though, in the Logix IQ report, we make it easy for you to do benchmarking. We have your group average over here for the last year, as well as how you've changed in the last 42 days. So you're benchmarking against yourself to make sure that every month we just aim to be better and better than we were the last month. We also constantly have our breed average as a benchmark there, as well as the top herds benchmark. Key performance indicators are certain criteria that you set up as a farm and a herd to compare against your current performance and to make sure that you're on track for success in the future. These three key performance indicators are most highly used. It's firstly our somatic health cell count. Here we look at our benchmark of 75% of our herd under 200,000, 65% under 100,000 somatic cell counts to ensure less health problems, lower medicinal costs, and shorten the time that the veterinarian needs to spend on your farm. The second one is reproductive performance. Better intercalving period to make sure that we have more regularly, our cows calve more regularly, better straws per conception, and ultimately faster genetic progress. Performance and nutrition are our current performances, so they give us an indication of our feed efficiency, help us to lower our input costs with higher economic outputs and a better value for our product in the end. Somatic cell count benchmarking. With Logix IQ, we are able to see on a monthly basis what is our somatics in our herd. Are we improving? Are there things that we need to change in our management practice to make sure that our cows are healthier? Not only can we benchmark our somatics in our herd, but we can also benchmark our first lactations with our second lactations, with our third lactations. We can see what percentage of our herd are our chronic cases, how many cases are recurring every month, and how many are just new cases that might have just been a slight change that has just happened in the last month. How somatics affects the health of our herd, our milk yield, also the quality of our milk and shelf life, and in the long run it will affect our genetic progress. It is important to manage our somatic cell counts over time. The more consistent our somatic cell count, the better for our overall health of our herd. So it's important to know what's our somatic cell counts been over the lifetime of our cows and also over the last year. So we can see when are our cows stressing, when do we have more higher somatics,
Is it an environmental thing? We can benchmark against our other farmers in our area to also see what has the environmental effect been on somatics, or is it just a management effect that we can monitor and improve in our own herd. Production values gives us an indication of where we currently are. Are we feeding our animals to their potential? Is the last batch of feed that we've received up to standard? So we compare weekly on a weekly basis. Our milk production, here you'll see green indicates in the last week we've had an increase in milk production. We also have the benchmark group in the black dotted line there, as well as the median of your top group. So you can constantly benchmark yourself. To benchmark yourself, we check our butterfat percentage, milk urea nitrogen, somatics, protein, lactose. We compare our last test with our current test to constantly see, are the cows stressing? Are they in a better energy balance? Once again, you'll see green indicates that our MUN has come down. However, we have seen with red that our protein percentage has also decreased unfavorably. And you can benchmark yourself at any stage against the benchmark group as well as the top herd. It's also nice to see your milk production over your last 3 years. Yeah, we'll see we have 2020, 2021, 2022, 2023. It's very interesting for me. You can always see how COVID affected the dairy herds. There's always a little bit of a dip over COVID period when we all had to go into lockdown. So it's nice to see the trend over the last 3 years to see where you've improved, what practices have made a difference in your herd. And once again, you can benchmark yourself against the top herd over them. Reproductive performance is important. It makes sure that we have longevity in our herd. So we look at our different lactations. We see what is the straws, each one straws per conception. Also compare it to the top herd to make sure that we're on par. We can also see which group is maybe having difficulties, maybe with energy, with the nutritional values. So we can benchmark them with each other. We can benchmark them with their total herd, as well as the top 10% of your benchmark group. It's important also to know when are our cows ready for to be inseminated. What is the weight of our herd? Are they in a positive or a negative energy balance? Are they picking up weight? So that's why we constantly comparing also your first, second, and third lactations, their weight, their average weights over the lactation, but as well as how many animals are losing weight, how many are picking up weight, what's the percentages, to make sure that if we're going to inseminate, we're doing it at the right time with the best semen possible and with the best outcome possible. Benchmarking in the herd. How am I doing? It is important each cow has potential, and it's important to make sure that her potential is still in line with the average of your herd. So after every lactation, we compare how that each cow has done in her lactation compared to the average of the herd. We compare this on a 305-day average so that it's easy to compare them with each other. For example, in this herd, there's 299 first lactations. Average 305-day milk production was 10,722. This current cow ended her lactation off with 10,901, so she's better than the average. She has a better butterfat, better protein. Unfortunately, she has worse somatic cell count, so something we need to monitor. 3 out of her 7 tests, she had high somatic cell count, which is not favorable, but she did have a higher persistency than the group.
So my conclusion, today is a chance to do your best, because today's hard work is tomorrow's benchmark. We always strive to be better than we were yesterday. Logix IQ Dairy. Your story starts here. Have a lovely evening. Thanks very much, Talia. Also, those very wise words at the end. Are there any questions to Talia on the benchmarking aspects? I think we live in times where data must become information, and information must end up in good decisions. And I think using Logix IQ just give you those opportunities to use information wisely. And I think benchmarking is obviously a very, very important part of that. We'll then go over to the last speaker. That's Dr. Bernice Mostert. Bernice is the one that's doing the genetic evaluations. And so Bernice, hopefully you can enlighten us on, I know you will, on the last part. And the last part is about the bull summary or the bull opsommings. So Bernice, is welkom. Baie dankie vir hierdie geleentheid. Ek gaan gesels oor die opsomming wat ons gee van die bulle wat gebruik is in die kudde. Dit is die vaders van al die aktiewe verse en koeie wat in die kudde gebruik is. Hierdie vergelyking is dan hoe die bulle geneties met mekaar vergelyk, as ook hoe hulle vergelyk ten opsigte van die reproduksie en produksieprestasie van hulle dogters. Bulle het natuurlik die grootste invloed op die genetiese vlakke van jou kudde. Koeie kan nie beter presteer as wat toegelaat word deur hulle genetiese potensiaal nie. Maar koeie het ook 'n optimale omgewing nodig om hulle volle genetiese potensiaal te kan uitdruk. Die huidige genetiese vlakke van 'n kudde kan verbeter word deur die uitskot van minderwaardige koeie en die vervanging van daardie koeie met hoë potensiaal genetiese meerderwaardige verse. Die volgende generasie word verbeter deur die keuse van die bulle wat jy maak en die toekenning van daai bulle aan jou koeie. Vir die genetiese verbetering van 'n kudde is dit natuurlik nodig dat daar 'n teeldoelwit vir die kudde opgestel moet word. Dit is die teeler se langtermynplan vir genetiese verbetering van sy kudde. Waarheen wil hy sy kudde in die volgende generasie laat verander? Dit moet sodanig geskied dat die swak hoedanighede van die kudde verbeter word sonder om die goeie eienskappe agteruit te laat gaan. 'n Baie eenvoudige teeldoelwit is om die wins van die kudde geneties te laat verbeter. Dit kan op twee wyse geskied. Deur die uitsette te laat verhoog, met ander woorde, selekteer vir hoër produksies en vaste stofpersentasies van die kudde, of deur te selekteer vir 'n verlaging van insette vir die kudde. Met ander woorde, selekteer vir koeie wat siekteweerstandbiedend is, wat maklik dragtig raak, wat nie hoewe en bene probleme het nie, wat goeie eiers het, met ander woorde, koeie wat lank in die kudde hou en wat dus hulle grootmaakkostes vir jou dubbel en dwars teruggee. Dan is dit natuurlik baie belangrik om die bulle te selekteer volgens hierdie kudde se teeldoelwit, anderster gaan jy nie daai teeldoelwit bereik nie. Kom ons gaan kyk dan nou na die inligting wat in hierdie bulopsomming gegee word en ons begin met die genetiese vensters van die kudde. Met ander woorde, dit is 'n aanduiding van die genetiese vlakke van die kudde in vergelyking met die rasse gemiddeld. By hierdie genetiese vensters dui ons aan wat die genetiese vlakke van die verse van hierdie kudde is, die vaders van die verse se genetiese vlakke, die koeie sinne en dan ook die vaders van die koeie. En ons doen dit vir al die seleksie-indekse wat betrekking het op die spesifieke ras, en dit is 'n Jersey kudde wat ons hierso na kyk, en dan ook vir produksie-eienskappe en sekondêre eienskappe. Die teeler kan dus met ander woorde dadelik sien hoe het sy vers generasie verander vanaf sy koei generasie af, en hy kan ook sien hoe goed was sy bulkeuse ten opsigte van die genetiese vlakke van die koeie
ook dieselfde vir die verse. En ons kan hierso sien dat hierdie spesifieke teeler baie meer aandag gegee het aan die bulle, wat hy gekies het vir sy verse in vergelyking met vir sy koeie. Nou vir die Jersey ras, doen ons dit vir die SAI net, die kaas indeks, die funksionele eier indeks, die funksionele tipe indeks, die melk indeks, die liggaamsgewig samestellingsindeks, die eier indeks en die hoewe en die bene indeks. So 'n liggaamsgewigsindeks van onder die nullyn beteken met ander woorde, hierdie kudde se genetiese vlakke is bietjie laer, is bietjie kleiner diere as die gemiddeld van die ras wat eintlik om meer doeltreffendheid kan dui. Goed, dan ook ten opsigte van die produksie-eienskappe sien ons dan vir melkproduksie, proteïene, proteïenpersentasie, bottervetproduksie, bottervetpersentasie, somatiese seltelling, kalfinterval en ook langslewendheid, waar lê hierdie kudde se genetiese vlakke ten opsigte van die rasse gemiddeld en ook hoe het die koeie verbeter of verander na die versgenerasie toe. Nou vir somatiese seltelling en kalfinterval soek ons natuurlik laer teelwaardes, korter kalfintervalle en laer somatiese seltellings. So hierdie afwykings onder die lyn dui dis eintlik op 'n verbetering van hierdie eienskappe aan. Vir die rasse waarvoor ons lineêre genetiese ontledings doen, dui ons hierdie genetiese vlakke dan ook aan vir al die konformasie of al die bouvorm eienskappe, as ook al die eier eienskappe. Nou by die bouvorm eienskappe is die meeste eienskappe intermediêre eienskappe. Dit beteken beide extreme is ongewens en soek ons eintlik daai gemiddelde genetiese vlakke redelik naby aan die gemiddeld van die ras. Terwyl vir ons eiers soek ons bietjie sterker eier eienskappe, so ons wil graag hê hulle moet positief afwyk vanaf die ras gemiddeld. Nou die volgende verslag in hierdie bulopsomming is dan 'n opsomming van die genetiese vlakke van die onbeproefde bulle. Dit is die bulle wat gebruik is in die kudde wat sy dogters nog nie gekalf het nie. So die eerste inligting in hierdie verslag wat van belang is die gemiddeldes van die ras en die kudde wat aangetoon word, die gemiddelde genetiese vlakke vir al die verskillende indekse en teelwaardes wat beskikbaar is vir die spesifieke ras. En dit is dan die gemiddeld van die koeie en die verse, so die teeler kan baie vinnig sien vir al hierdie verskillende eienskappe of hy geneties beter of swakker is as waar die ras tans is. Byvoorbeeld, die gemiddelde inteling van die ras lê tans op 7,7%, terwyl die kudde se gemiddeld op 9,1% is. Dan word die bulle wat gebruik is as vaders van die verse gelys vanaf die beste tot die swakste bul op grond van die totale meriete indeks. Vir hierdie kudde is dit die Logix meriete indeks. Dan die inligting wat ons aandui vir die bulle is die ras van die bul, waar hy van afkomstig is. Hierdie is 'n Amerikaanse bul gebore in 2015 en daai logootjie dui dan aan dat hierdie bul genomies getoets is in Suid-Afrika en dat daai genomiese inligting ingesluit word by die beraming van sy teelwaardes. Dan dui ons aan hoeveel dogters hierdie bul het. Totale dogters is dan al die dogters wat hy het in hierdie populasie, 9 dogters, en in hakies dui ons aan in hoeveel kuddes hierdie dogters voorkom. So hy het 9 dogters en 2 kuddes, en van al daai 9 dogters is 8 van daardie dogters in hierdie spesifieke kudde. Nog nie een van hulle het gekalf nie en hulle gemiddelde ouderdom is 19,4 maande. Dan lys ons die teelwaardes en seleksie-indekse van die spesifieke bul hier in die boonste lyntjie en dan die gemiddeld van sy dogters in die onderste lyntjie. En ons gebruik kleure om aan te toon of hierdie teelwaardes dan nou beter of swakker is as die gemiddeld van die spesifieke kudde. So in groen dui dit dan aan dat hierdie spesifieke teelwaarde beter is as die gemiddeld van die kudde.
As dit oranje is, beteken dit is onder die gemiddeld binne een standaard afwyking onder die gemiddeld van die kudde, en as dit in rooi is, dan is dit meer as een standaard afwyking onder die gemiddeld van die kudde. Goed, ons dui dan dit aan as teelwaarde indekse, maar ons gee ook die akkuraathede van die bulle hierbo, dit is daai syfertjies daarbo, met die teelwaarde uitgedruk in die eenheid van meting, is dan die tweede syfertjie daaronder. Die QR-kode wat langs die bulle se name verskyn, kan gebruik word om daardie bil op sadairyboels.com te gaan opsoek en dan addisionele inligting van daai dier te kan sien. Hier is byvoorbeeld dan nou een van daardie bulle. Ons kan sien hy was genomies getoets gewees. Ons kan al sy genetiese vlakke gaan kyk as afwyking vanaf die ras gemiddeld. Hier is dan addisionele genomiese inligting wat oor die bil beskikbaar is. Ons kan sien dat sy pa ook genomies getoets was en dat daardie ouerskap dan bevestig is deur middel van hierdie genomiese inligting, en dan het ons ook inligting rakende verskeie enkelgeen eienskappe wat ons daar aandui, en dan kan die teeler tot 'n 10 generasie stamboom gaan trek van die betrokke bil. Die volgende is dan 'n opsomming van die bulle wat sy dogters reeds gekalf het in die kudde. In hierdie verslag word al die bulle wat tans aktiewe koeie in die kudde het wat reeds gekalf het, gelys, en hierdie bulle is weer eens gesorteer op grond van die spesifieke ras se totale meriete indeks. So in hierdie geval is dit die Logix meriete indeks van die beste bil tot die swakste bil. So wanneer ons na 'n spesifieke bil se inligting gaan kyk, sal ons sien dat daar regtig baie inligting oor die prestasie van hierdie bil se dogters gegee word, nie net geneties nie, maar ook ten opsigte van produksie en reproduksie inligting. So hier tot bo het ons weer die tabelletjie wat die gemiddelde genetiese vlakke aandui van die ras teenoor die kudde. Dan het ons die bil se inligting, daar is sy naam, rekenaarnommer, sy geboortedatum, sy land van herkoms, en dan dui ons die aantal dogters aan wat betrokke is by hierdie bil. So hierdie bil het dogters in 3 kuddes, en in al 3 daardie kuddes het die dogters reeds gekalf, of is daar dogters wat reeds gekalf het en wat deelgeneem het aan prestasiemeting. In totaal het hy 179 dogters, waarvan 30 reeds gekalf het en aan prestasiemeting deelneem, en dan in hierdie spesifieke kudde het hy 53 dogters, en al 53 het reeds gekalf en deelgeneem aan prestasiemeting. Die intelingskoëffisiënt van die bil is 10,5%, en die gemiddelde inteling van sy dogters is 9,4%, wat aandui dat hy nie sterk verwant was aan die koeie waarop hy gebruik was nie. Dan het ons die bil se seleksie-indekse en teelwaardes wat hierbo aangedui word, en die gemiddeld van sy dogters dan daar in die onderste rytjie, en ons gebruik weer dieselfde kleuring om aan te toon of die spesifieke waarde bokant of onderkant die gemiddeld van die kudde is. So al die groenetjies dui aan dat daai bil beter was as die genetiese vlakke van die kudde, en die oranje enetjie dui dan aan dat hy onder die genetiese vlak was van die kudde. So julle kan sien, dit was 'n goeie bilkeuse ten opsigte van al die eienskappe behalwe tussen kalfperiode, maar hy is daarom nie vreeslik swakker as die spesifieke kudde se vlakke nie. Dan gaan wys ons die bil se dogter se prestasie ten opsigte van hulle reproduksie, en ons verdeel die bil se dogters in die eerste kalf koeie, en dan die koeie, die dogters wat tweede en latere kalwings gehad het. So hierbo dui ons die ouderdomsgrense aan van die spesifieke koeie wat betrokke is. So vir sy verse, is sy oudste dogter 25 maande en sy jongste dogter 22,5 maande, terwyl by die koeiekant sy oudste dogter 3 jaar is en sy jongste dogter 2,5 jaar. Nou die vergelyking wat ons hier maak is ten opsigte van die kudde se gemiddeld. Met ander woorde, die gemiddeld van al die koeie in die kudde van al die bulle wat daar gebruik is. Dan dui ons ook die bil se gemiddeld aan. Met ander woorde, dis die gemiddeld van al sy dogters oor al die kuddes,
en dan sy dogter gemiddeld in die spesifieke kudde. Die eienskappe wat ons dan na kyk by die verse is ouderdom eerste hitte, ouderdom eerste inseminasie, ouderdom eerste konsepsie, aantal strooitjies per konsepsie en ouderdom eerste kalwing. En by die koeie is dit dan dae tot eerste hitte, dae tot eerste inseminasie, dae tot laaste konsepsie, aantal strooitjies per konsepsie en tussen kalfperiode. So julle kan byvoorbeeld sien by ouderdom eerste hitte is die kudde se gemiddeld 15.09, die bul se gemiddeld oor al sy dogters is 'n bietjie vroeër, 14.69, terwyl die gemiddeld in hierdie spesifieke kudde van hierdie bul 15.18 is. Nou dieselfde vergelyking word dan gedoen ten opsigte van die 24 uur gestandaardiseerde produksies en die 305 dae produksies vir die melk, bottervetpersentasie, proteïenpersentasie, laktose, somaties en MUN vlakke. En ons dui aan die aantal gewigte, melkgewigte wat betrokke is. Dit is die gewigte wat nou ook vanaf die plaassagte ware ontvang word. En daar het ons dan die toetse wat dan die offisiële laboratoriumtoetse is waaraan hierdie kudde deelgeneem het. Ten slotte wil ek dan net sê dat hierdie verslag regtig baie insiggewende en belangrike inligting bevat ten opsigte van die bulkeuses wat gemaak is. Onthou om altyd jou eie kudde se genetiese vlakke in ag te neem met die seleksie van bulle, sodat jy daarom die kudde se genetiese vlakke as 'n geheel verbeter. Onthou om jou teeldoelwit te gebruik wanneer jy bulle selekteer. Baie dankie. Baie dankie Benice. Ek dink baie nuttige verslag. Ek dink soos die tyd geloop het van ons eerste blip ontledings lang terug, het ons regtig verder en ek dink ook die skakel met SA Dairy Bulls wat dit moontlik maak vir 'n teeler om op Suid-Afrikaanse skaal te gaan kyk as hy KI bull se semen wil koop, gaan dit 'n verskil in sy kudde maak en nie in Amerika of in Denemarke of op 'n ander plek nie. Ek dink dis 'n baie belangrike aspek wat ons suiwelboere moet in ag neem. Dit help nie jy gebruik publikasies in 'n ander land op 'n ander land se genetiese vlak as plaaslik. Nee, jy verkoop tog jou melk hierso en jy gee jou geld uit hierso vir onkostes in jou kudde. So dis 'n geweldig belangrike aspek. Ek is ook opgewonde oor die benchmarking waar jy kan gaan kyk hoe vaar 'n bul se dogters in jou eie kudde teenoor dieselfde bul se dogters in ander kuddes. So dit maak dit eintlik lekker om daai vergelyk te kan doen. Ek het dan in die eerste plek vir die ouens wat deelgeneem het aan vanaand se aanbieding en hierdie launch van Logix IQ. Ek sê baie dankie vir julle tyd. Ons het dit opgeneem, ons sal dit ook beskikbaar stel vir die ouens wat nie vanaand hier kan wees nie. So langs die pad verneem, dis ook 'n verjaarsdag funksie vir Dairy Mail. So ek dink ons het miskien 'n paar ouens daar langs die pad verloor. En dan wil ek vir my kollegas sê baie dankie vir julle voorbereiding. Ek dink die skyfies was uitstekend goed gewees en mooi. En ek het vanaand baie geniet. So ek sê vir almal dan baie lekker aand verder en sterkte met die boerdery ook. Goed gaan. Totsiens.